Goeiedag en baie dankie dat jy weer ingeskakel het en saam met ons luister na die woord van die Here. Ek wens ek kon jou vandag so op jou naam, jou noemnaam groet. Môre Mary, môre Isabel, môre Gerard, môre François. Jou naam verklap so baie van jou en dis iets om op trots te wees. Interessant, daar's 'n studie gedoen wat sê min mense is regtig tevrede met hulle naam. Maar die goeie nuus is dat selfs die goorste naam 'n baie spesiale belofte dra. As jy weet wat die goddelike belofte oor jou naam is, sal jy met nuwe oë na jou roeping kyk. Gaan doen gerus 'n bietjie hierdie week moeite om te gaan verder lees oor jou naam. So kom ons lees iets oor 'n naam uit Johannes. Die skrifgedeelte kom vandag uit Johannes 1 vers 42 uit die Nuwe Lewende Vertaling. Hy het Simon na Jesus toe geneem. Jesus het betekenisvol na hom gekyk en gesê, jy is Simon, die seun van Johannes, en jy sal van nou af Sefas, wat as Petrus vertaal word, genoem word. Jy sal van nou af dit genoem word. Dis interessant dat Jesus opsetlik vir Simon op 'n ander naam noem, en die rede hiervoor is baie mooi. Hy weet eintlik presies wie hy is, wie hy was, en wie hy gaan wees. En dis wat Jesus ook vanoggend met ons harte wil kom deel. Hier is 'n mooi antwoord daarop. Jesus weet wie ons was en wie ons kan wees. God het ons geskep om as mense van mekaar te verskil en hy het dit met opset gedoen. Ons voorsien elkeen in 'n behoefte en ons is almal deel van God se groot plan. En wanneer ons probeer om soos iemand anders te wees, verloor ons nie net ons eie identiteit nie, maar ons mis ook die droom wat God oor ons lewe het. Want soos in die geval van Petrus, weet hy wie ons was, wie ons nou is en wie ons kan wees. Ons het almal verskillende temperamente, verskillende vermoëns, verskillende gawes en ons doel moet wees om juis daarin uit te blink en dit met hart en siel aan te pak. Geborge mense weet God het hulle lief en hy het hulle elkeen by hulle naam geroep. Voel nie bedreig deur ander se vermoëns nie. Hulle geniet wat ander kan doen en hulle geniet wie hulle self is en wat hulle kan doen. Het jy ook al ervaar watter naam Jesus jou noem? Het jy dalk 'n ander naam gehoor? Daar's so 'n mooi gedeelte in Jesaja 43 waar hy sê, moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Ek ken jou op jou naam. En Eksodus 33 vers 17 sê ook, ons is nie net blote nommers in God se databasis nie. Hy ken ons name, maar selfs nog meer, hy weet alles van ons af. Is dit nie 'n wonderlike wete dat God my op my naam ken en dat hy alles van my al weet nie? Ek wil graag vandag saam met jou bid en mag jy net herinner word deur God se Gees dat hy ken jou op jou naam. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader, as ons vandag met U praat, ken U ons elkeen op ons naam. Dat U ons elkeen in die besonder lief het en dat U ons lei en dat U ons seën met elke gawe wat U vir ons gegee het. Seën ons asseblief so verder in hierdie dag. Vader, bid ek en ek sê vir U baie dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. So, Gert, Piet, Rihanna, wat jou naam ook al is, gaan geniet jou dag en mag die Here jou baie ryklik seën. Tot môre.